Ek besef mense is bietjie vies vir my, want hoe kan ek sê ek kan nie omstandighede en mense buite my blameer as ek voel ek is negatief beïnvloed of benadeel of wat ook al? Hoe kan jy sê, nie die ekonomie, die regering, hulle steel geld, hulle doen dit en jy sê dit is my skuld, dit ontstaan binne my? Nee, dis nie wat ek sê nie. Ek sê omstandighede buite jou. As jy verstaan dat die bron wat hierdie universe geskep het, is deel van jou. Dit is in jou vermoë. Dis die skepingsvermoë. Het jy nie reg om 'n slaaf van enige omstandighede buite jou te wees nie. Ja, dit gebeur met almal. Ons lewe daarin, maar ons moet leer om bo dit uit te styg. En al ons dit gaan regkry as ons begin glo wat is daai vermoë en dat ek het geen verdere kwalifikasie nodig om dit te bereik nie. Ek moet net daarin begin glo en my daarin begin oefen en dit begin toepas in my lewe.